Goeiemôre. Baie baie hartlik welkom by Charisma Kerk. Vir jou wat by die huis is, sit terug en kom geniet die diens saam met ons wat alreeds aan die gang is. Vanoggend so ongelooflik dankbaar. Here, net vir wie U is. Here, U kom vanmôre en deur die sange, Here, kom en U bevestig U woord, Here, aan elkeen van ons harte. We have to shout out your praise. Lord, that's why we have been created to worship You in all that we do. And what a greater honor could there be for mankind to be hand-picked and chosen as Your people. As Your people, Lord. So that we can pour out Your praise. Thank You for Your breath in our lungs. Thank You, Father, for who You are. Your closeness, Your compassion, Lord, Your awe, and the privilege that we may have to step into this holiness, to be part of Your holiness, called to worship You. So just bless us in this morning, Father. Just bless Your word. Our hearts in this morning, Lord. Here, dankie vir vanmôre. Dankie vir vanmôre, Here. Dankie vir vanmôre. Dankie vir vanmôre. Just bless us now. In Jesus' name I pray. Just linger for a moment. So sê die Here jou God wat jou gemaak het, wat jou lief het, wat jou gekoop het met sy kosbare bloed. Ek het 'n prys betaal vir jou, my kind. Sonder verdienste is jy gered. Daarom verheerlik die Here jou God met 'n stem van gejubel. En laat jou weg oor aan my oor. Vertrou op my met jou hele hart. En ek sal jou paaie vir jou gelyk maak, sê die Here van die leerskare.
God is getrouw. Meer als wat u en ek ooit zal besef. Gisteravond sit ek vir 'n oomblik en ek blaai 'n bietjie deur en ek gaan nou sit. Mekaar en hulle sing vanmôre. Your presence is an open door. Your presence is an open door. We want you, Lord, like never before. Ek sit en ek luister vanmôre na dit wat hulle sing. Ons gaan verder en ons sê, but we will raise a hallelujah. We will raise a hallelujah in the middle of the storm, Lord. I will sing louder and louder. I want to make your praises roar, Lord. I want to make it roar. And I realize how this morning in this place, it's not difficult to make his praises roar because we are surrounded with brethren who share our minds' thoughts. I will sing louder and louder. I will proclaim your awesome power, Lord. I will proclaim, I will confess. All of my days, I will sing your greatness. And yet so many times when I step outside of this building, I forget what I just confessed with my lips. Ek vergeet vir 'n oomblik in die situasies en omstandighede, mense wat ek teekom, dinge wat ek beleef, goed wat ek partykeer sien, plekke waar ek loop. I forget to confess your greatness, Lord. But in the midst of your people, I will shout with joy. All your works, I will praise you, Father. Your children will bless your name. See, there is a blessing in the confession of who Christ is. There is a blessing. All my life you have been faithful. What I want you to hear in this morning is that God is nog meer faithful when you get back to the basics. When we allow ourselves op 'n plek te kom waar hy net sê, from the moment I wake up, Lord, I will allow myself to sing of the goodness of who you are. Why? Because it's thanks to your breath in my lung, Lord, that I can just pour it out in this morning. Ons gaan hierdie lied nog 'n keer sing. It's your breath in our lungs. En dan het ek vanmôre die voorreg om die woord met u te kan deel. So bear with me. Bear with me. Dankie, Karen. It's your breath in our lungs, so we pour our praise, pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise, pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you so much.
Here, U is so ongelooflik getrou. Here, ek is so opgewonde hier waar ek staan, omdat U so verskriklik getrou is. Here, my bede in hierdie môre, dat U ons nou verder gaan bless, dat ons in hierdie stemming sal bly, Here, en U teenwoordigheid binne in ons. Here, die vlam wat binne in ons brand, die opgewondenheid, Here, net eenvoudig van wie U is. Vader, dat dit nooit uitgeblus sal word nie. Lord, that we will bring it up from our bellies, Lord, and that it will be an explosion, glorifying the God of gods, the King of kings, the only one who is worthy to be praised. Here, ons dank U in hierdie môre. Dank U, Here, dat U net goed is in elke sin, dat U getrou is in elke sin, en word nou verheerlik deur U woord, is my bede in Jesus naam. En ek dank U daarvoor. Amen en amen. Wow, wat een ongelooflike voorreg. Wat een ongelooflike voorreg. Ek wil dadelijk wegtrek. Ek praat vanmôre met U oor Be With Me. En daar is nie spelfoute nie. Okay, hulle gaan het nou vir ons opzet, daar is die spelfout, and you will understand, in just a minute, Diana hanteer die goed, en ander dan stuur sy vir my boodskap, sy sê, hoorie, die spelling is verkeerd, ek sê, die spelling is die verkeerd, die. Hou dit net so, want daar is môre iets in my hart, en ek vertrou, dat jy vanochtend een nieuwe droom, een nieuwe lewe, een nieuwe oortuiging sal baar in jou binneste, en dat het soos een fontein uit jou sal spruit, en dat jy nie sal kan stil bly oor die grootheid en die almag van wie God is nie. Amen, amen. Ek wil hier, jy moet saam met my gaan, ek is in die boek Johannes, die vierde hoofdstuk, ek wil vir jy vraag, jy gou so in toe blaai, want daar is soveel cool goed wat ek met jy wil deel in hierdie môre, dat ek het al my dinge optel hier, dat hulle net weer op hulle plekke lê. Alright, ek praat vanochtend met oor hierdie ding, Bear With Me. Jy sien die interessante ding is, Madeleine gee ek terug vir my een boek, en die boek sy naam is The Price of a Decision. En wat vir my baie interessant is, hierdie ding is nogal captivating, hoe verder ek in hierdie ding lees, Nico, hoe meer besef ek die ongelooflike waarde van een besluit. Dit maak my ook nervous, want ek besef, die klein goedjies wat u en ek baie keer besef, familie, het baie keer reuse gevolge, ongelooflike groot gevolge, en daarom is dit nodig, soos baie ons baie keer sê, om biddend deur die lewe te beweeg, om op 'n plek te kom, waar jy gaan sê, Jesus, weet jy wat, I will allow God to give me this power, or to have this power flow through me, but I will make my decisions very carefully. I will make it very carefully. Ons sit een rukkie terug in een vergadering, en ons is selfs oor een paar goedes, en ons het een ongelooflike service gehad die Sondag. En Karen vra interessante ding, ek bel haar in die week, ek sê, hoor, ek wil iets by jou check, onthou ek reg. Ek sê, Karen, wat het jy gesê daai môre? Sy sê, Reach, ek is bekommerd, want wat maak ons met dit wat ons hier op een Sondagochtend ontvang? What do you do with the fire, man? What do you do with the authority? What do you do with the anointing? Wat maak jy met dit wat jy op 'n Sondagoggend hier binnen in jou tank kom indruk om jouself mee vol te maak? Wat doen jy met dit? Die regte antwoord is, ek sal dit weggee. Ek sal dit weggee, want die cool, amazing, ongelooflike ding van wie God is, is the moment you start to give it away, you create capacity for more. Okay, you don't lose anything, friend. You create capacity. Maar we have become lazy. We've become lazy. Ek gaan vanochtend so bykie op die getroude ouwe se tone trap. Ek deel met hulle die laaste paar weke oor het klomp cool goed. En dan sê ek vir hulle aan die einde van het alles, hoor die ouwens, geef my bykie feedback, man. Geef my bykie feedback. Dan krijg ek feedback by dalk een ou. Dan krijg ek dalk feedback by een ou. En ek besef, familie, so dikwels val jy en ek in hierdie rat, dat ons luister na die woord, ons sit onder die geklank, ons sing hierdie ongelooflike songs, en die gees van die Here beweeg in ons binneste. But the moment we step off the premises, we forget what we've gotten. We forget this. And that's why I say to you in this morning, bear with me. Ek wil vanochtend klaar die aap uit die mou laat. My hart is dat jy en ek vanochtend saam sal inklim en sal besef dat koninkryk is 'n familiebesigheid. Okay? En ek gaan dit 'n paar keer vanmôre sê. Kingdom is family orientated.
Alright? En ek wil hê u en ek moet saam dra. Bear with me. Bear with me this load. Bear with me this feeling of compassion. Vir 'n wêreld wat Christus nog nie ken nie. Vir 'n koninkryk wat moet kom. Vir 'n klomp goed wat besig is om rondom ons te gebeur. Jy sien die interessante ding, familie, is baie keer gebeur dat jy vat soveel goed in dat sometimes we are confused. Does this make sense? Jy kyk na die woord, ek sê nie week vir daai en ek het so baie Bybel gelees hierdie week yesterday. Ek is soos 'n gelaaide AK-47. Jy weet later nie meer watter kant moet jy met al hierdie inligting gaan nie. En ek sê vir haar op 'n kol, want ek het net nodig om bietjie met iemand te praat. Adel werk hard op hierdie stadium en ek is bietjie laat by die huis, maar nou is al 'n klomp goed wat aangaan. Nou praat ek met die ouens wat ek sien. Ek sê, "Yes, I don't know where I'm supposed to use all of this." And then I started to pray. So if you don't know what to do with the information you've gathered, start to pray, friend. Kom weer op 'n plek waar jy net sê, "Here, ek gaan toelaat. Here, dat u Gees my lei, want die oomblik wanneer ek onder gebed in beweeg, yo, God just comes through in a crazy, amazing, awesome manner." Can I just get an amen? Amen, okay? So bear with me. Bear with me in this morning. Kom ons kyk gou vinnig na wat die woord sê. Johannes 4, vanaf die 34ste hoofstuk. Jesus is aan die woord en hy praat met die arbeiders. Hoor wat sê hy vir hulle. Hy sê, "My voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het en om sy werk te volbring." Hy gaan verder, hy sê, "Sê julle dan nie, dit is nog 4 maande, dan kom die oes nie. Kyk, ek sê vir julle, slaan julle oë op en aanskou die lande, dat hulle al wit is vir die oes." Can I just get an amen and a hallelujah? It's ready, it's ready, it's ready. En hy wat saai ontvang loon en vergader vrug in die ewige lewe, sodat die saaier en die maaier saam kan bly wees. There is a reward in this. So bear with me, bear with me. Want hierin is die woord waar. Dit is een wat saai en 'n ander wat maai en ek het julle gestuur om te maai waar julle nie aangewerk het nie. Ander het gewerk en julle het in hulle arbeid ingegaan. Net tot sover. Daar is iets in Christus se hart wat vanoggend wegtrek en sê, "Kom, ek beklemtoon van die begin af. I want to share with you as Jesus what sustained me." Dit lees so verskriklik mooi van die Engelse vertaling. Hy sê, "It sustains me to do the will of my Father." Dis asof daar iets binne in sy hart is wat sê, "Jesus, weet jy wat, ek het 'n koninkryk mentaliteit, man. Daar is iets binne in my wat ek kyk na al hierdie goed, ek sien al hierdie goed, ek allow julle om in hierdie teenwoordigheid van heiligheid in te beweeg." Maar dit is deel van koninkryk, maar dis nie die enigste gedeelte van koninkryk nie. Jy sien, dis wat ek nou vir jou gesê het, koninkryk familie is 'n family business en jy en ek het nodig om op daai plek uit te kom. Ek wil vinnig vir u lees, wat sê Matteus 12, die 50ste vers, hy sê, "Want elkeen wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is, die is my broer en suster en my moeder." Dis asof hy gaan en hy sê, "You know what, this family business, you become part of this family the moment you start to invest in this family." Daar's iets in God se hart wat sê, "Hey, kyk wat rondom jou aangaan, kyk hoe mense besig is om verlore te gaan, do you not care?" Is daar nie iets binne in jou hart wat uitroep na die familielede, die vriende, hulle wat jy nie ken nie, die omstandighede wat jy sien, die hartseer wat jy beleef, die goed wat jy ervaar? Het jy ooit in 'n plek ingeloop en eweskielik kyk jy vir iemand en jy beleef en jy ervaar iets, maar jy loop daarvan af weg. Jy klim terug in jou kar met 'n ongelooflike teleurstelling in jouself, want jy weet dat jy weet dat jy weet dat jy weet dat God wou jou nou net gebruik het. Jy sien die cool ding van dit wat hier aangaan. The moment you and I get to a place where we start to realize that God wants us to bear with him. Bear with him the authority. Bear with him the going ahead and making disciples. Jy sien, daar's iets in sy hart wat sê, "I call you brother. I call you sister. I call you mother. I call you father. I call you friend." Why? Because you are investing in the right places. En die vraag wat in hierdie oggend in my hart opkom, familie, is waarmee is ons besig? Hoe gereeld gebeur dit dat jy by hierdie petrolstasie iets ontvang vir die ouens by die huis? Jy kyk na hierdie woord, jy share hierdie woord, jy like hierdie woord, jy comment op hierdie woord, maar die oomblik as die diens verby is, dan is dit wat jy vir Christus moet doen ook verby.
En vanochtend kan je sê, Eina, of jij kan sê, amen. Maar iets wat ons moet besef is, our status is directly proportional to what we do in and for the family, for the kingdom. We have to realize this. En die week gaan kerk by Dries, en ek hem Dries praat oor het klomp verskillende goeders, en daar is een deursigtige lijn, ook vanochtend met die muziek wat Karen gekies het, daar is hierdie deursigtige lijn, this golden strand. En hy praat oor het klomp goed, en dit wat blij vir my opkom, is vir die laaste 100 jaar, sê ons die komst van die Here is nabij. En daar is geweldig baie gewicht daarin, want die komst van die Here is nou 100 jaar nader. Okay? En die punt is, familie, that we have to do what we can do right now. So we begin om te belê. Ons begin om kansen te vat. We have to be bold, man. We have to be bold. En die interessante ding van Koninkryk is, dit gaan beteken dat ons wat vanmorgen hier sit, will have to get our hands dirty. We'll have to start getting our hands dirty, Dries. Op een plek te kom, waar jy sê, hey, Boeta, ek sien het klomp goed. Kom sit bykie by my. Kom gesels een bykie by my. Kom deel een bykie by my. Vir hulle wat jy ken en ook hulle wat jy nie ken nie. Hulle wat deel is van jou hart en jou mense en jou goed, maar hulle wat ook nie is nie. Het is interessant dat jy kom een tyd keer by ouwens, dan besoek jy hulle gauw by die werk, dan loop daar Filistijn en dan waarsku hulle jou voor die tyd. Jy is nou die pastoor. Sorry pastoor, jy ou, hy praat maar lelik. Sorry pastoor, hierdie ouwe is, joh, pastoor, hierdie ouwe is wild, joh, hierdie ouwe is wild. En dan gaan hy uit de keer in, en later stel hulle jou voor, hoor, hierdie is my pastoor, dan maak hy so, oeh, hoekom sê jy my nie? Sorry pastoor, sorry, ek sê, wow, nee, jy skuld my nie, sorry nie. Maar jy moet by Jesus uitkom, pel. By Jesus uitkom. Ken nou wat een dag vir een vrou vat, hy vat as so, om Dries, leer my ooms Dries se hand, om Dries kan nou weer daar vasthou. Nee, hy draai daar ou se hand so, hy kyk so, en die ou sê, van waarna soek jy? Hy sê, nee, kyk het of jy binnen haar voeding kry. Hy sê, hoekom? Hy sê, joh, met die mond kan jy nie eet nie. He made a point. He made a point, want elkeen wat die wil doen van my vader, wat in die hemel is, hom noem ek familie. Hy sien iets wat ons in besef, familie, is die tyd is bezig om uit te hardloop. Om Dries en ek sit in ons gesels daaroor en hy sê vir my, hy sê ons moet uitkyk met reikhalsende verlange. Hoekom? Want die koms van die koning is voor die deur. Maar iets wat ek wil hê, jy en ek moet vanmôre besef, is we can ex. I want to say, wat is die regte woord? Ons kan die proces versnel. En hoe doen ons dit? Kom ons vertel vir die mense. Jy sien, God is regverdig. En hy sê, elke oor het gehoor. Elke oor ons gehoor het, en wanneer jy en ek op die plek kom, waar ons inklim, handvat en sê, yes, you know what, I'm preaching to the converted, but the converted needs to take the preaching somewhere else, and they have to allow themselves to be used by Christ. Why? Because he cares for people, he's kingdom orientated, en die ou wat die altyd lelik praat, praat met die ou, nie wegjaag, jy kry hom by die Here uit. Ons het een verantwoordelikheid, en Jesus sê dit, hy sê, it sustains me to do the will of my Father. Hy beklemtoon dit in die 35ste vers, hy sê, aanskou die land, dit wat julle sien, is wit vir die oes. He's given us a mandate to go out and perform these things. Ons moet weer een verwachting hê vir die miracles en die ongewone, vir die groot dade in Christus Jesus. Hoekom? Want God is nog dieselfde. Hy is nog dieselfde, hy het nie verander nie. Hy het nie. He is still the same. He is still the same. En hy beklemde dit vermoor aan die hand van sy woord. Hy sê die oes is ryp, it's ripe for the picking, but we have to fight this thing in us. Ons moet hierdie ding binnen in ons beklei, wat so dik wil sê, oeh, let nie nou nie. Hier ek ervaar nou hierdie ding, maar hoe seker vir later. Ek ry een dag, ek deel het met die, ek kry eintlik skaam oor het. Ek ry my bakkie, nou kom ek van die squashbaan af. Ek ry sleg, man. Ek het gesweet en is wild. En twee ou mense staan in 'n parkering, hulle was by 'n Spar. En die Here sê vir my, jy moet omdraai en vir daai ouens sê, ek het hulle nie vergeet nie. Nou ry ek verder. Jesus, maar nou is al so simpel stopstraatjie, man. En sê ek, okay, Here, ek sê, Iva, daar is nooit niks by hierdie stopstraatjie nie. As iemand hier voor my inry, Here, dan draai ek om. Oh my, ek stamp die bakkie amper op 3 plekke, soos hy ou voor my inry. Ek sê, okay, Here, nou moet hulle nog daar wees. Onthou is vers, 300 meter, ek draai om.
Hier sit die ou oom en tannie, binnen in die karretjie. Hier sit hulle. Joh, nou ek soek spuitgoed, ek kry nie, ek soek 'n chappie, ek kry nie. Ek sê, okay, nee, jyre, ek gaan hierdie ding kan ek kap. Ek klop aan die venster, ek sê, skies oom. Ek het net nodig, ek weet, dis dalk ongewoon, dis dalk weird, maar ek het net nodig om vir julle te sê, dat God sê, ek het julle nog nie vergeet. Weet jy, na die oom en tannie bars uit in trane. Die oom sê vir my, jongman, ek wil dankie sê dat jy gehoorsaam was, want vanochtend toe sit ek en die tannie op die punt van die bed en ons hou mekaar se hande vas. En ek sê vir haar, ek is nie oortuig dat die Here nog aan ons dink nie. Sien, God is getrou, man. God is getrou. So bear it with me. Bear it with me, become kingdom oriented, kom op een plek waar jy net weer sê, Here, maar ek sal toelaat, Here, ek sal toelaat dat u my gebruik met wat ek het, met wie ek is, Here, met wie ek is. Ek lees een rukkie terug een story, nou u weet ek like stories man, ek like een story, en ek lees van een sendeling in Afrika, oom Dries, en hierdie ou gaan en hy kry by iemand een tent, nou begin hy met teendienste, yes, en die ouwens raak gereed, en daar is een ou tannie, een ou tannie, wat tot bekering kom, en toe sy klaar tot bekering op, laat sy haar doop, ou maat, en die volgende oomblik, toe val die vuur, en die tannie word vervul, met die Heilige Gees, en toe sy haar oor so oopmaak, die tannie is blind, kyk sy net so, sy voel, waar is die sendeling, sy sê vir hom, I have to do something for the kingdom, sy maar hier in sy kop, denk hy, ach, sies toch, die tannie was nie eens in die school nie, sy kan nie lees nie, sy kan nie skryf nie, en sy is blind, wat gaan die ou tannie vir die Here doen, en een week of twee gaan voorbij, in die oggend staan sy op, sy wacht vir hom, daar by die opening van die tent, wacht sy, en toe hy daar by haar kom, hy sê, oma, wat is dit, jy is nog hier, het jy iemand nodig om jou hand te gee huis toe, sy sê, nee, ek soek een Bybel, hy sê, een Bybel, ja, sê hy, Bybel, hy sê, wat gaan jy met die Bybel doen, sy sê, nee, jy wil net vir my een Bybel gee, maar ek soek hom in Frans, hy sê, jy sal nie geloof nie, maar ek het een. Hy sê, wacht bykie, ek gaan haal hom, en hy gaan terug, hy gaan haal hierdie Bybel in Frans. Hy gee hom van hom, toe hy hom van hom gee, haal sy rooi pen, hy het haar sak uit. Sy sê, sal jy asseblief vir my oopmaak, by Johannes 3 vers 16, en het vir my onderstreep het vir my. Hy sê, nee, okay, vat die Bybel, maak oop, hy onderstreep so. Sy sê, jy moet vir my een vou maak onder in die papier, maak vir my een vou, ek moet hom makkelijk kry. Hé, maar hierdie ou, hy verstaan nie hierdie tannie nie, want hy kan nie sien nie. Sy kan nie lees nie, sy kan nie skryf nie, niks van wat hierdie tannie hier doen, maak sin nie. En hy merk, op een sekere tyd, hier in die vroeë middag, dan sien hy, hier gaan die tannie voorbij. En op een dag besluit hy, sien jy, maar die Bybelkie, hy hardloop al die pad saam. Hy hardloop al die pad saam. Hy dacht nie, hy gaan die tannie volg, hy moet kyk wat maak die tannie. Hy moet gaan kyk wat maak die tannie. En hy stap achter haar aan. En hy kry haar by een van die plaaslike skole. In die middel van die hek, die uitgang hek. En die volgende luid die klok, en die kinders begin uitkom, en sy staan met die Bybelkie, sy sê, is hier iemand wat Frans kan lees? Is hier iemand wat Frans kan lees? Want daar is die bo in Afrika, hulle praat nog hier en daar Frans. Nou kom die kinders, en sê, ja, ek kan. Sê sy, skies, ek is blind, ek kan nie lees nie. Kan jy net vir my lees, wat staan daar? Kyk, ek het vir jou oopgemaak, hier waar dit onderstreep is, in rooi, wat staan daar? Dan lees hulle Johannes 3 vers 16. En as hulle dit klaar gelees het, dan sê sy vir hulle, verstaan jy wat dit beteken? Verstaan jy wat jy gelees het? En dan vat sy daai geleentheid, en sy deel die evangelie van een lewendige Christus. You see, she bore it with you. Sy het gedra en gedra en gedra en gedra, en sy het iets vir die koninkryk van Christus beteken. Ek wil vanochtend, wil ek met jou deel, in hierdie tannie's story, was dit nie net een story nie, maar dit is een waarheid. Want 24 van die kinders, wat sy so by die hek na Jesus Christus toegelei het, is vandag in die bediening. You see, she's done something for the kingdom. Sy het gevat dit wat Jesus vir haar gegee het. Jesus gaan, hy sê, die oes is ryp, man. Dit lê wit op die lande. Daar is 'n beloning vir jou en my, wanneer ons op daai plek kom, wanneer ons op daai plek is, waar ons sê, Here, ek gaan hierdie beloning vat. Ek wil gou vir u lees, wat sê die boek
Matthias, die 6e hoofdstuk, die 50ste vers, is die 50ste vers, ek het gou hier my ben, die 20ste vers, as kies. Die woord gaan hy sê, maar, maak vir julle skatte by mekaar in die hemel, waar geen mot of roes verniel, en waar diewe nie inbreek, en dit steel nie. Jesus praat met jou en my, en hy sê, wanneer jy wil begin om te belê, staat to invest in heavenly places. Begin daar, hoekom? Want dit gaan vir jou iets beteken, long run, long term, dit wat jy wil by uitkom, dit wat ons op pad heen is, kom by daar die plek uit, hoekom? Want mot en roes kan nie daar uitkom nie. Begin om daar te belê. Sien die interessante ding, familie, van dit wat Jesus hier deel, is die oes, is hulle wat ons vertel en die ewige lewe beerwe. Dit is die oes, dit is die verantwoordelikheid, dit is jou en my plan hart. En van die begin af het Jesus gegaan, ons weet wat ons gelees het in Matteus 28:19. Hy sê, gaan dan heen, maak disciples, doop hulle, leer hulle. God het 'n hart vir mense, en as sy hart jou hart word, gaan jy op 'n plek kom waar jy begin om te belê, in hemelse plekke, waar dit vir ewig en vir altyd gewig gaan dra. You walk out of here with what you've received, but many times, family, it gets lost. Bear it with me. Bear it with me in this morning. Bear it with me. God gaan en hy beklemtoon dit. Daar is 'n beloning. Maar dis 'n spanpoging, man. Dis 'n spanpoging. En ons moet op 'n plek kom waar ons ons hand aan die ploeg slaan en sê, "Jesus, weet jy wat? Ek beweeg baie plekke waar die pastoor nie kan kom nie. Ek beweeg baie plekke waar die sendeling nie kan kom nie. Ek beweeg in baie kringe van mense wat Jesus Christus regtig nodig het." Charisma, do you realize that when you start to give away what you receive here on a Sunday, you create capacity. Ek is seker almal van ons wat vanmôre hier sit, wil ons hand opsteek en sê, I want more of Jesus. Is it so? So if you are true to what you say, you need to start giving it away. That's where we need to get to. That's where we need to get to. Dis waar ons moet uitkom. Dis waartoe ons moet werk. In elke situasie. En ek is Paulus wat skryf, Arnold sal my reg help as ek verkeerd is, maar daarom eers maandag môre. Wat hy sê, verkondig die woord, tydig en ontydig. Verkondig dit. Daar waar jy kom, in dit wat jy is, in wat jy is, wat ook al, kom op 'n plek waar jy sê, verkondig dit, verkondig dit, verkondig dit. My vraag vanmôre vir jou is, waar staan jy? Waar staan jy? Hoe ingekoop is jy in die koninkryk? Are you willing to get your hands dirty? Sien, baie ons gaan partykeer sê hulle, nee, pastoor, jy moet die kerk ran, ek sal die besigheid ran. Baie ons sê so. Baie ons sê so, dis hulle oortuiging. Maar as iets binnen in Godse hart wat sê, ek wil hê jy moet weer swanger raak. Ek wil hê jy moet weer baar. Die vuur en die opgewondenheid. Ek deel in hierdie week wat verby is met ons getroude groep, deel ek 'n paar dinge. Vanoggend wil ek net so touch aan van dit. God gaan en hy gee vir Abraham 'n belofte. Hy sê vir hom, I will bless. Who blesses you? I will condemn who condemns you. Hy gaan verder hier in die 13de hoofstuk, hy sê, ek sal vir jou 'n nageslag gee, Abraham. Ek sal vir jou 'n nageslag gee. Ek sal iets binne in jou losmaak. Wat cool is van Abraham, is hy vat hierdie belofte, man. Hy dink nie eers vir 'n oomblik, hy is nou amper 100 jaar oud nie. Hy vat hierdie belofte. Hy vat hierdie belofte. Hy kyk nie na die omstandighede nie. Hy kyk nie na die situasies nie. Hy kyk nie na die obstakels nie. Hy kyk nie na die probleme nie. Al wat Abraham weet is, God het vir my 'n belofte gegee. Ek gee vanmôre vir jou 'n belofte, dat daar 'n beloning is. 'n Beloning is, when you become kingdom orientated. There's a prize, man. There's a prize. And a blessing. Because when you start to do what you are supposed to do, God can loosen what he wants to loosen. And we will start seeing blessing upon blessing upon blessing upon blessing. In Genesis 21 lees ons hoe dat Isaac gebore word. Hierdie belofte kom tot stand. En ja, daar het 'n bietjie tyd verby gegaan.
Ek lees dit in die woord, hoe dat daar drie manne is wat bij Abraham aankom. En Abraham sê, eers maar laat ek julle bless met kos. En een van die ouens gaan om Dries. Hy sê, Abraham, oor die jaar van nou sal ek terugkom. Ek gaan terugkom en jou vrou gaan swanger wees. En Sarah hoor hierdie ding. Sy staan hier buiten kan die tent, sy lag. Sy lag. En sy lag nie van die haha nie. Sy lag want sy verstaan haar situasie. Sy verstaan dat sy is 90 jaar oud. En sy verstaan dat hierdie gedeelte van vrou wees by haar jare terug al verby gegaan het. Die Engels sê dit so mooi. Hy sê she was barren. Do you know what that means? It means there is no option for this. En daarom lag sy. Sy luister na hierdie ouens, sy dink seker by haarself, maar julle is stapelgek mal. Want hierdie gaan nie uitwerk nie. Hierdie gaan nie uitwerk nie. In die volgende oomblik tree God in, hy praat met Abraham. Hy sê, kom lag saam. Is daar enige iets te groot? Is daar enige iets te wonderbaar voor mij? Is there anything I cannot do? Is there anything I cannot have happen? Ek sien die ongelooflike ding van hierdie story. Is hierdie seentjie word gebore in die 21ste hoofstuk. En die woord sê, toe sy hom soog, toe sy hom in haar arms vashou, toe word 'n belofte vir haar 'n realiteit. Die ongelooflike ding van hierdie vrou, is she shared in the promise and the blessing, even in her disbelief. Jy sien, jy kyk na jouself, en jy sê, Lord, I am barren. Here, alles van my, Here, alles van my kan nie. Alles binnen in my, Here, kan nie. Here, ek het nie die woorde nie. Here, ek is miskien vanochtend in Moses, and I stutter, Lord, I don't have the words. But I want to remind you this morning, family, that the I am God is with us. And all you have to do is to bear it with me. Sien, God het 'n hart vir mense, man. God het 'n hart vir mense. En net soos wat hy Sarah, sy moederskoot oopgesluit het, net so kan hy in hierdie more, the God that equipped. Jy sien, al wat hy wil hê, is net 'n bereidwilligheid van jou kant af. Hierdie vrou het op 'n kol gelag, en ek gaan dit vanmôre sê, sy vra op 'n kol vir haarself die vraag af. Sy sê, sy weet nie eers of sy sal kan geniet die ding wat nou moet gebeur nie. Dis hoe oud en ver verwyderd sy is van dit wat hierdie ouens van praat. Equips. If he has given a promise, sy belofte sê vanmôre, I want to bless you. I want to bless you, but you have to get your hands dirty. I will equip. I want to create capacity within you. But the unwillingness to share, to testify, to worship in public places is hindering me from doing this. Nogend wil ek jou sê, Sarah, alles van haar kon nie. Die blinde tannie van die sendeling, ongeskoold, kan nie lees of skryf nie. Sy kan nie eers sien nie, man. Maar God gee geleentheid. Dis wat ek vanmôre by jou wil los. That you will get to a place this morning you decide to carry the cross. Openly, publicly, and bear it with me. Johannes 3 vers 16.
maak dat een blinde tannie 24 pastoren oplever. By the working of the Holy Spirit. Imagine vanochtend vir een oomblik wat jy in jou capaciteit kan doen. If you decide to bear it with me. If you decide to carry it with me. If you just decided this morning. En ek wil hê ons moet so vir 'n oomblik ons oë sluit. Ek wil hê ons moet vir 'n oomblik ons hoof te buig. Miskien net so vir 'n oomblik die Heilige Gees 'n kans gee om net in jou hart 'n nuwe woord aan te wakker. 'N woord wat spreek van beloftes. 'N hoopvolle toekoms, goedheid en guns, geen skade. 'N God wat sê, weet jy wat, I will not allow the locust to come near your fields. Ek sal gaan en ek sal voor jou uittrek. Man, ek sal jou paaie vir jou gelyk maak. Ek sal toelaat dat die beloftes wat ek vir jou het, in my is dit ja en in my is dit amen. Maar ek wil vanmôre hê dat jy weer swanger sal raak met beloftes. Swanger sal raak met 'n opgewondenheid, weer die Gees van God sal toelaat om sy hande en sy voete in jou lewe te wees, dat ek en jy op 'n plek sal kom waar ons sal besef, maar ons kan die kom van Jesus versnel deur ons hand aan die ploeg te slaan en iets vir die koninkryk te doen. Waar staan jy vanmôre? Are you willing to create capacity? Are you willing to create capacity? If you are willing to create capacity this morning, won't you just raise your hand? Won't you just raise your hand? Say, Father, create capacity in me, Lord. Here ek wil u hande en u voete wees. Tydig en ontydig, Here, wil ek u woord verkondig. Here, baar in my nuwe lewe. Nuwe opgewondenheid, Here. Maak nie saak hoe oud ek is nie. Maak nie saak hoe tekort ek skiet nie, Here. Maak nie saak hoe verdraaid die omstandighede om my is nie. Dit maak nie saak, Here, wat ek vanoggend in die verlede gedoen het nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, familie, almal het 'n hoofstuk wat hulle nie hardop wil lees nie. Maar moenie toelaat dat die duiwel jou beroof van 'n blessing nie. Vat vanmôre terug dit wat by jou gesteel is. Vat vermoere terug dit wat jy van beroof is, man. Ek praat eendag met 'n vrou by 'n plek en sy sê vir my, ek is eintlik 'n profeet. Ek sê, nou? Sy sê, ek het te veel goed gedoen. Ek het te veel goed gedoen. Ek sê vir haar, maar jy ken mos die pad. Ja, sê sy, maar denk ek nie, dis te laat nie. Ek sê, I don't know if you've ever really known Christ. Want by hom is daar altyd geleentheid. En daai hand het ek die voorreg om haar hand te kom vat. En net weer te sê, askies Here. Askies Here, ek sal nie weer terugkyk nie. En vanoggend sit ons hier. En al wat ek vir jou wil vra, is will you bear it with me? Will you carry this with me? Will you make a difference with me? Will you allow yourself, will you allow your testimony to be out there again? Om te deel, tydig en ontydig. Ek was so ver gaan om te sê, man, al gebruik jy hierdie sondagmore as 'n geleentheid. Sê, sal was aan 'n jong oukie, hy het 'n ding daar gesê, and I want to bear it with him. I want to bear it with him. Reach, I want to carry this with you, man. My bede, familie, is dat ons as 'n gemeente
weer ernstig sal raak oor koninkryk, weer ernstig sal raak en ons hande weer aan die ploeg sal slaan. En ek wil vanmôre vir ons bid, en as jy vanoggend ingesluit wil wees, staan jy op jou voete, sê Here, ek gaan van hierdie dag af, Here, tydig en ontydig, gaan ek deel hê, and I will bear the load, Lord, I will carry this burden to obtain the blessing. Amen. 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 As jy vanoggend opgestaan het, en jy voel, I am not equipped enough, dan wil ek jou challenge, om na die diens of in die week met Diana te kontak, en vir ons te sê, where can we help equip you? Want as ons geval het, wil ons dit fix. We want to fix this, because we are kingdom orientated. So thank you for bearing this with us. Thank you for carrying us this with us. Ons maak ons oor toe. Here, baie dankie. Here, dankie vir u woord. Dankie, Here, dat u getrou is. Dankie, Vader, vir wie u is. Here, vanoggend staan ons op ons voete en ons sê, Here, ons wil koninkryk georiënteerd raak. Lord, we want to carry this burden with you. We want to carry this load with you. Lord, we want to bear it this morning. Vader, dat u net sal kom, Here, en dat u in elke ou wat vanmôre opgestaan het, Here, sal aanwakker 'n dringendheid en 'n begeerte, Here, om te deel, tydig en ontydig, te werk skaf vir die koninkryk. Here, ek roep in hierdie môre 'n charisma. Here, maar nie net 'n charisma nie, elke gemeente om weer uit sy nate te bars, Here, soos wat mense hulle toevlug na die kerke toe neem, omdat hulle wat binne in die kerke sit, Here, nie meer lei is nie, maar hulle hand aan die ploeg slaan en sê tydig en ontydig, ongeag dit wat gebeur, ongeag die risiko's wat ek loop, ongeag dit wat ek dalk mag verloor, God het vanmôre gesê dat daar is 'n beloning, Here, 'n beloning vir die saaier en die maaier, 'n goedheid en een guns, Here, een absolute skat in die hemel vir elk een van ons weggebere wat in die koninkryk belê. Here, dat u elke persoon in hierdie plek bekwaam sal maak. Here, dat elke aanslag wat ons mag beleef en ervaar in die naam van Jesus afgeweer sal word, Here, en dat ons hand, Here, aan die ploeg sal slaan en sal sê, Lord, we are going to bear this with you, want die oes is ryp, dit lê op die land, die arbeiders is min, Here, maar vanmôre staan ons regop in 'n koninkryk om te sê, Lord, we will be the ones called. Ons sal toelaat, Here, ons sal toelaat, Vader, dat U ons gebruik, tydig en ontydig. Here, en dat U Gees ons sal lei. Here, en dat elke boetaanse sal hier, in hierdie plek, in hierdie môre, Here, 'n besluit sal maak. Hy sal uitloop, Here, terugvoering sal gee, Vader, van siele, talle, tientallende, honderdtallende, duisendtallende, Here, wat terugkom na Christus toe, in die naam van Jesus. Vader, ek dank U in hierdie môre vir U woord. Ek dank U, Here, vir ons ongelooflike gemeente, Here, vir Karen, dit wat hulle doen in die band, Here, alles wat U so ongelooflik goed net saamwerk, Here, ek dank U vanmôre vir dit, Lord, but that we will take what You give on a Sunday morning and confess it for the week to come. In the name of Jesus I pray. Amen. Familie, mag jy dit vat in hierdie môre. Mag jy dit deel maak van jou DNA en dit vir jou 'n lewensstyl word. Ek gaan die band vra om na vore te kom. Ons gaan nog 'n lekker laaste song sing, asseblief Karen. Karen weet altyd wat ons wil sing. Ek sien sy maak so, sy het soveel opsies. Sy weet nie watter een om te vat nie. Okay, ek gaan al hierdie goed gaan ek wegvat. Maar asseblief, familie, kom ons doen iets vir die koninkryk. Kom ons sing nog 'n lekker laaste song saam en dan wonder ek, Karen, kan ek vir jou vra asseblief wat jy dan net vol sal afsluit en ons sal verdaag.